my maatjie. Ons mis jou vanaand. Ek mis jou verskriklik baie, veral vanaand. En ek dink almal wat hier sit vanaand gaan saam met my stem as ek sê daar's baie baie min mense wat nostalgie so kon vasvang soos Theuns Jordaan. Baie diep, fyn besnaard en 'n baie goeie vriend vir ons almal. En as jy sy musiek gehoor het, het jy hom geken. Want deur sy musiek het hy sy siel ontbloot. Theuns, my bos. Ek mis jou elke dag en die verlange raak die beter. Mis jou hier op die verhoog. Jy was 'n goeie vriend vir my. In die musiekbedryf, maar ook buite die musiekbedryf.